Hallo vriende en baie welkom by vandag se oordeenking. Dink jy ooit dat jy nie goed genoeg is om hemel toe te gaan nie? Baie mense wat hulle self Christene noem, leef daagliks onder 'n swaar juk van skuldgevoelens en druk. Hulle probeer wanhoopig om hulle self by God te regverdig deur goeie dade, streng reëls en godsdienstige prestasies. Vandag vra ons 'n uitdagende vraag: vertrou jy werklik op Jesus alleen, of probeer jy heimlik jou eie verlossing verdien? Ons skrifgedeelte vir vandag kom uit Romeine 9 vers 30 tot 32 wat soos volg lees: Wat sal ons dan sê? Dat die heidene wat die geregtigheid nie nagejaag het nie, die geregtigheid verkry het, naamlik die geregtigheid wat uit die geloof is, terwyl Israel wat die wet van die geregtigheid nagejaag het, die wet van die geregtigheid nie bereik het nie. Waarom? Omdat dit nie uit die geloof was nie, maar net asof uit die werke van die wet was, want hulle het hulle gestamp teen die steen van aanstoot. Wanneer ons hierdie woorde van Paulus in hul historiese konteks lees, sien ons 'n ernstige waarskuwing. Die Joodse volk het die wet van Moses gehad en geglo dat die noukeurige onderhouding daarvan hulle regverdig voor God sou maak. Hulle het gedink jy verdien verlossing deur goeie dade, eerder as om te glo dat Christus se toegerekende geregtigheid die enigste oplossing is. Paulus wys hulle egter op hul fout. Hulle het Christus se toegerekende geregtigheid heeltemal gemis, omdat hulle op hulle eie werke staat gemaak het. Hulle moes slegs in geloof op Christus en sy voltooide werk aan die kruis vertrou het, en dan sou hulle outomaties Christus se toegerekende geregtigheid ontvang het. Die Bybel se getuienis is glashelder. Elke enkele aspek van ons verlossing, van die heel eerste oomblik tot die finale volmaaktheid in die hemel, is 'n werk van God vir die mens, en nie 'n werk van die mens vir God nie. Vandag maak talle mense presies dieselfde fout. Hulle probeer hulle eie verlossing uitwerk deur allerhande menslike vereistes en voorwaardes by geloof alleen te voeg. Maar wanneer jy enige iets anders by geloof in Christus se voltooide werk aan die kruis vir jou voeg, sê jy eintlik dat die kruis nie genoeg was nie, maar dat verdere menslike werke by geloof in die evangelie gevoeg moet word om gered te word. Jy vervang so God se heilsplan en rig jou eie heilsplan op wat jou nie sal red nie. Jesus Christus is of jou volle redding, of hy word vir jou 'n steen van aanstoot, omdat jou eie trots weier om te erken dat jy jouself nie kan red nie. Hier is 'n skriftuurlike waarheid om te onthou. Ware verlossing is van begin tot einde 'n genadewerk van God alleen. Ons ontvang dit slegs deur geloof in Jesus Christus, sonder enige menslike toevoegings. Hemelse Vader, dankie vir die onverdiende genade wat U so vrylik aan ons skenk. Vergewe ons waar ons probeer om ons eie verlossing deur ons eie pogings, reëls en goedheid te verdien. Help ons om ons eie trots neer te lê en ten volle te rus in die volbragte werk van Jesus Christus aan die kruis. Dankie dat ons redding nie in ons eie hande lê nie, maar slegs berus op U ewige liefde en trou. Ons bid dit in die naam van die Here Jesus Christus. Amen.